Imagine, jy is so seker, jy is reg, oor 'n massiewe, sensitiewe, politieke debat, dat jy besluit het om die polisie te gaan vra vir syfers. Net sodat jy hierdie debat uiteindelik kan wen. En toe daai syfers land, besef jy het so pas jouself in die voet geskiet. En dit is presies wat die EFF gedoen het met plaasmoorde. Sit nader. Want hierdie storie gaan jy nog wat glimlag. Vir jare al lag die EFF die plaasmoorde af as stoor. Hulle noemde die wit volksmoord narratief 'n regse leuen. Hulle sê dit nogal gereeld. Dit is net gewone misdaad. Almal word vermoor in Suid-Afrika. So, toe dink die EFF mos, kom ons begrawe hierdie storie vir altyd. Hulle rig toe 'n formele versoek aan die SA-polisie vir syfers. Hulle sê, gee vir ons statistieke op plaasmoorde, maar sorteer daai statistieke volgens ras. Hulle was 100% oortuig dat daai syfers gaan wys dat swartes meer op plase vermoor word as wit is. En dat die wit teikens toe al die tyd maar net 'n storie was. Want toe die SAPS daai syfers teruggestuur het die hele EFF argument soos 'n kaartehuis in Karatsak. Die SAPS gee toe ons daai syfers tegen periode van 2020-2024. En in daardie 4 jaar was daar 294 plaasmoorde in Suid-Afrika. Nou dit insin, 294 plaasmoorde in Suid-Afrika. Dit tydperk van 4 jaar. En as jy op die oog af kyk, dan dink jy nogal die EFF was reg, want die syfers sê daar is 160 swarte mense wat op plase vermoor is. En 124 wit slagters. Maar, as jy daar stop, wen die EFF sy argument. Maar luister nou mooi na my, want hier is waar basiese wiskunde die EFF se hele ideologie in sy piekie instuur. Volgens die 2022 sensus maak wit mense net 6% van die landelike bevolking op. Net 6%. Swart mense omtrent 85% van die landelike bevolking en die res is natuurlik gekleurdes en Indiërs en whatever. Maar kom ons kyk nou weer na daai 294 moorde deur daardie sensusbron. Swart mense is 85% van die mense op die platteland. Maar hulle is 54% van die slagoffers. Die wit mense wat net 6% van daai syfers op die platteland uitmaak, sit met 42% moorde, slagoffers, oor daai selfde tydperke. As jy die risiko per persoon bereken, met ander woorde, wat is jou werklike kans om te sterf as jy op die platteland bly en jy is 'n wit mens? Dit is 12 keer hoër as 'n swarte. En dit is wat die syfers sê. Dit is nie wat ek sê. Jou kans om vermoor te word op die platteland as jy wit is 42% of 12 keer groter as wat jy swarte is. Die EFF het altyd gesê, dit is net gewone misdaad. Dit is 'n rooftog wat verkeerd is. Maar daai word selfs die polisie database gekry. Wanneer jy kyk na die aard van die aanval, verander die prentjie heeltemal. Baie van die moorde op swart mense in die platteland is as gevolg van huishoudelike geweld, argumente, struikelblokke tussen mense wat mekaar ken. Dis tragies, ja, maar dis gewone misdaad. Die moorde op wit mense is 'n vooraf beplande taktiese aanval. Dis mense wat die witters se eiendom onregmatig betree en net met een doel voor oë, om te roof en te moord. Die absolute ironie is asemberoering.
Die EFF het hierdie data aangevra om te bewys dat die witte se storie is net 'n rassistiese leuen. En wat gebeur toe? Hulle bewys wetenskaplik dat wit mense op plase buite alle verhouding teken van uiterste geweld is. Bring ons natuurlik by die olifant in die kamer. By elke EFF byeenkoms sing Julius Malema en sy duisende ondersteuners uit volle bors. Dubu, Ibunu, Skidiboer. Ons hoof het gesê, dit is metaforisch. Dit is 'n kultuur. Dit beteken niks. Maar as ons nou na die amptelike polisiesyfers kyk, hoe lank gaan ons nog sê dat daai liedjies wat Julius Malema sing, nie die geweld teen wites normaliseer. Die EFF het 'n risiko gevat. Hulle het gedink hulle gaan politieke punte skoor. Maar bewyse is daar en dit bewys ook dat Donald Trump en die wit mense in Suid-Afrika altyd reg is omtrent hierdie plaasaanvalle en dat dit 'n beplande ding is en dat daar uiterste geweld teen wit plaasboere plaasvind. Nou wonder ek, met hierdie syfers in die publiek, gaan die EFF die storie verander? Gaan ons dus gewoonlik sê, dat daai syfers wat hulle aangevra nie bestaan en hulle sal aanhou sing terwyl die lyke wit mense ophoop. Die syfers lieg nie. Wat dink julle?